Hoe lyk geloof? Wel, geloof gee gehoor. Geloof gee gehoor. Ons lees in Hebreërs, jy kan die hele teks gaan lees in Hebreërs 11 vers 8 tot 18. In vers 8 lees ons in Hebreërs 11 vers 8, omdat Abraham geglo het, so ons lees Abraham het geglo, tik, het hy gehoor gegee toe God hom geroep het om weg te trek na die plek wat hy as erfdeel sou ontvang. Hy het weggetrek sonder, okay, sien julle wat doen geloof? So geloof gee gehoor, al kan hy nie sien nie. Geloof gee gehoor, al kan ek nog nie die bewyse sien nie. Gehoor gee gehoor. Geloof gee gehoor. Okay, het julle al? Om gehoor te gee, is daarom meer as om net te hoor. Wie van julle se graad 1 juffrouens het julle ore getrek? Dis die ouer kinders. Die ouer kinders. Ek kan dit amper nie glo nie, maar om gehoor te gee is meer as om te hoor. Abraham het gehoor gegee, dit is om aksie te neem. Om iets te hoor is een ding, maar om gehoor te gee, hier beteken om iets te doen as gevolg van dit wat jy gehoor het. Hier is 'n groot uitdaging vir kinders van die Here, want ons hoor baie. Ons hoor baie, ons lees die Bybel en ons lees baie. Maar ons doen nie so baie nie. En dit breek my geloof af. Geloof word gebou wanneer ek dit doen wat ek gelees het. En hierdie vra totale oorgawe. En hierdie is 'n ding wat ek aan jou moet vra. Is ek totaal oorgegee aan die Here? Of dien ek die Here eintlik op my terme? En hierdie is 'n belangrike vraag, 'n eerlike vraag, want dis hoekom baie gelowiges hinke pink lewe. Want hulle leef nie in volle oorgawe nie. Hulle dien die Here op hulle terme. Here, ek sal U dien wanneer dit my pas. Ek sal U dien, Here, wanneer dit in my kalender pas. Ek sal U dien. En hier's God vir Abraham. Trek weg van jou mense af. Ek sal vir jou wys waarheen. Goed, Here, hier gaan ek. Sonder om te weet waarheen. Dis die tipe geloof wat die Here van ons vra. Daai totale oorgawe aan God se plan. Nou Jakobus, en ek meng die ou en die nuwe testament die hele tyd, want ek is bang as ek net uit die ou testament uitpreek, dat daar 'n saadjie in jou kop gaan skiet en sê, ja, maar dis ou testament, is nie meer van toepassing nie. Maar vir jou juist wys hoe die ou testament van toepassing is in die nuwe testament. Jakobus sê, in Jakobus 2 vers 17, so gaan dit met die geloof. As dit nie tot dade oorgaan nie, is dit, dan is dit dood. Hier is die ding. As die Bybel iets sê, en ek doen dit nie, wat is my geloof? Hierdie moet ek vir my eerlik self kan kyk in die spieël en kan sê, as ek nie doen wat die Here van my vra nie, kan ek nie sê ek glo nie. Daar's nie ek glo maar, daar is nie so iets nie. Dis ek glo en ek doen, of ek glo nie. Daar's nie 'n grys area nie. Daar's nie 'it's still busy happening tipe ding nie. Dis die Here verwag van my totale, volle oorgawe, en geloof bewys deur my aksie. As ek nie oorgaan in die aksie nie, dan is my geloof dood. Jakobus 1 vers 22, jy moet doen wat die woord sê, dit nie net aanhoor nie. Dit is 'n belangrike onderskeid wat ek moet doen, want ek het eendag, het ek, die van julle wat arm groot geword het, ag, en julle, ek mou nie oor my arm daar as kind nie, dit was vir my fees, jy was my arm, maar almal was om jou arm en dit was okay. Maar ek kan onthou hoe my ma tee gemaak het vir ons, want daar's nie meer koffie nie. Daar's nou een teesakkie, maar 4 koppies koffie om tee om te maak. Wie van julle moes so tee maak toe julle jonger was, nê? En dan omdat jy sou hier van die jonger is, ek weet nie, my ma het nie verstaan die kinders kom eerste nie. Die ou mense het eerste gekom en dan kry jy die flou. Dit lyk, daar's 'n skynsel van tee, maar daar en ek dit lyk vir my baie mense se geloof is so. Daar's 'n skynsel van geloof, maar eintlik is dit so flou en so kragteloos. Wie van julle is dik vir so 'n lewe? Wie van julle sê ek wil nie so geloof hê nie. Ek wil 'n geloof hê met krag. Ek wil daai eerste koppie tee wees, man. Amen. Ek wil nie die 4de of die 5de een wees. Ek wil daai eerste een wees. En dis 'n besluit wat ek moet neem voor die Here en ek kom wanneer ek in volle oorgawe leef. Wanneer die Here iets sê, dan gaan ek dit doen. Ek luister nie om te hoor nie, ek luister om te doen. Dis die verskil. So geloof vra aksie. Dis nommer 1. Die gesegde sê, you only believe the parts of the Bible you do. En dis die bottom line. So, daai goed wat ons nou in die begin gesê het, wil jy so lewe leef? Wel, die eerste plek waar ek moet begin is om te sê, goed Here, as U woord dit sê, is dit waar, en ek sal doen wat U sê. Amen?